Welkom by ons 100 dae van gebed met ons tema Roep Jesus aan in ons dringende nood. Vandag is dag 61. Ons onderwerp vir vandag is Regverdige diëet. Die oordenking is geskryf deur Leraar M Lamani wat tans dien as distriksleraar in die westelike deel van die Kaap-konferensie. Hierdie stemnota is gelees en opgeneem deur Leraar M Furstenburg, direkteur kerklike bedieninge vir die noordelike streek van die Kaap-konferensie. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, wat 'n wonderlike voorreg is dit weer eens om U aan te roep. Dankie dat U vir ons vir nog 'n dag gespaar het en vir ons lewenskrag gegee het. Spreek met ons vandag en mag ons honger en dors na U geregtigheid. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Matteus 5 vers 6. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Jesus het die aaklige gewig van verantwoordelikheid vir die verlossing van mense gedra. Hy het geweet dat tensy daar 'n besliste verandering in die beginsels en doeleindes van die menslike ras sou wees, alles verlore sou wees. Ek het vanmôre wakker geword om met manne in my distrik te praat oor ons virtuele week van gebed, met die woorde uit 2 Kronieke 7, vers 12 tot 14. Verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom, ek het jou gebed gehoor en hierdie plek vir my as 'n offerhuis verkies. As ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid, en my aangesig soek en hulle bekeer, en hulle van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sondes vergewe en hulle land genees. Verootmoedig jouself, soek God en bid. Dit is die 3 eienskappe van God. Dit was sigbaar in die lewe van Jesus op hierdie aarde. In sy geregtigheid bid Jesus te midde van die aftakelende gevolge van sonde, het hy tog heilig gebly. Die boek Matteus noem dat ons perfek moet wees, omdat God perfek is. Volgens Matteus 5 vers 48, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Verbasend genoeg, te midde van al ons sondes, is God nog steeds liefdevol, selfs deur alles wat ons verkeerd gedoen het, teen sy wil en teen sy karakter. Terwyl Johannes ons daarin herinner dat God liefde is, volgens Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het die seun nie in die wêreld gestuur om die wêreld te oordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered moet word. En in 1 Johannes 4 vers 16 lees ons, en ons het die liefde wat God tot ons het, leer ken en geglo. God is liefde, en hy wat in die liefde bly, bly in God, en God in hom. Ons, sy geskape wesens, word geroep om niemand anders te volg as God self en sy voorbeeld te volg nie. Hy is liefdevol, heilig en gehoorsaam aan sy wil, en volg so die karakter van God na. Die Bybel erken menslike geregtigheid nie in teenstelling met godsaligheid nie, en ook nie in sy geregtigheid nie, want ons geregtigheid is soos vuil klere. Ons liefde, gehoorsaamheid en soeke na God is nie moontlik sonder God nie. Ons moet die las wat Jesus vir ons dra op sy skouers aanvaar, om ons siele te red met sy geregtigheid en liefde. Die onbevoegdheid van die mens om sy medemense lief te hê, is getoon in hul mishandeling van mekaar en die versuim om ons medemens te aanvaar. So toon die een dus meerderwaardigheid teenoor die ander, terwyl God in sy meerderwaardigheid homself verneder het en die gevalle menslikheid op hom geneem het. Indien ons sy geregtigheid wil bekom, moet ons soos Jesaja ons sondes bely en God soek terwyl ons nog steeds besig is om siele te red, wat nie net ons siele genees nie, maar ook siele van ander. God, ons geregtigheid, is ons helende balsem en die enigste manier van verlossing vir die mensdom. Gehoorsaamheid aan die wil van God, om ons naaste lief te hê en God voldoende te behaag, is slegs moontlik in God, ons verlosser. Die enigste oorwinning oor dreigemente van pes, siektes, honger en armoede is wanneer ons sy geregtigheid
in ons lewens verseker en lewensvatbaar maak. Geregtigheid is heiligheid. God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. 1 Johannes 4 vers 16. God se liefde is ooreenstemmend met die wet van God, want al u gebooie is geregtigheid. Psalm 119 vers 172. En liefde is die vervulling van die wet. Romeine 13 vers 10. Geregtigheid is liefde en liefde is die lig en die lewe van God. Die geregtigheid van God word in Christus beliggaam. Ons ontvang geregtigheid deur hom te ontvang. Thoughts from the Mount of Blessing, bladsy 18, vry vertaal. Amen. Hartsvraag vir ons vir oordenking. Honger en dors u na Christus se geregtigheid. Sy lewe van volmaakte onselfsugtige liefde en sy substitusionele dood gee aan u 'n tweeledige gawe van geregverdigende genade. Eerstens, sy toegerekende geregtigheid, wat die belofte is dat u deur sy volmaakte lewe gedek word deur die geloof in daardie belofte. Tweedens, sy oorgedraagde geregtigheid, wat die belofte is dat hy u sal omskep van 'n wese van selfsug tot 'n wese wat die onselfsugtige liefde van Jesus weerspieël deur lewende geloof in daardie belofte. Hierdie tweeledige geskenk sal u vervul. Dit sal u waarlik bevredig. Dit sal jou red. Waarom dit nie vandag aanvaar nie en 'n gelukkige en Jesus vervulde lewe begin leef in die bewustheid van hierdie wonderlike werklikheid van God se verlossende liefde. Hier volg weer eens 2 getuienisse van ons 100 dae van gebed. Jane D sê, God het die siekes genees vir wie ek gebid het. Hy het ook my gesin se harte aangeraak. Masha N sê, my dogter was jare lank aan dwelms verslaaf, was dakloos en was selfs tronk toe. Ons gebedsgroep het vir haar begin bid en gevolglik is sy nou in 'n fasiliteit waar sy hulp kry. Haar gesondheid verbeter, sy het 'n hernieude belangstelling in God en sy lees Gees van Profesieboeke. Sy het gesê dat dit God is wat haar gehelp het. Ek loof die Here vir sy liefde vir ons en ons te help deur hierdie hartverskeurende jare. Die geween duur vir 'n nag, maar vreugde kom in die môre. Ons gebedsversoeke vir vandag is soos volg. Bid dat Christus se geregtigheid jou sal bedek en vul. Bid dat die Here sal ingryp in die uitbreek van breinvliesontsteking in die noordweste van Ghana. Hierdie uitbraak het al talle mense in die streek laat sterf. Bid vir kerke wat sedert die uitbreek van die COVID-19 onaktief geraak het. Bid dat leraars en kerkleiers en lidmate sal weet hoe om op hierdie tydstip die beste kontak te maak. Bid vir 'n nuwe fokus op die belangrikheid van gebed. Bid dan ook so verlede in Myanmar, soos hulle die internet gebruik om die evangelie te versprei in hierdie krisistyd. Kom ons buig ons hoofde soos ons bid. Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons weer eens uit U woord kan lees. Dankie dat U met ons gepraat het. En dankie dat U weer eens vir ons gesê het dat ons moet honger en dors na die geregtigheid van Christus. Vader, as mense kan ons niks bereik nie, maar ons is so dankbaar dat U Jesus Christus na hierdie aarde gestuur het om geregtigheid vir ons te word. Mag ons sy geregtigheid in ons lewens aanvaar, maar nie net aanvaar nie, mag ons ook sy voorbeeld volg en sy geregtigheid uitleef hier op aarde deur die inwoning van die Heilige Gees. Vader, ons wil ook so bid in hierdie dag vir die noordweste van Ghana met die uitbreek van breinvliesontsteking, tesame met die coronavirus. Vader, ons bid dat U daardie land sal bystaan en die mense wat daar leef, dat U genesende hand op hulle mag lê, dat hulle ook deur hierdie tye gedra mag word. Vader, ons wil ook so bid vir van ons kerke wat onaktief geraak het weens die COVID-19. Ons weet dat die kerk nie bestaan het uit 'n gebou wat se deure gesluit is nie, maar dat die kerke bestaan uit lidmate, aktiewe lidmate, disippels vir U. En ons wil bid vir die leraars en kerkleiers en lidmate van hierdie kerke, sodat U hulle mag help om weer met mekaar te kan kontak maak en weer die kerk lewendig te mag maak vir U. Ons bid vir hulle vir 'n nuwe fokus op die belangrikheid van gebed, om saam te kom en saam met mekaar te kan bid en te kan kommunikeer,
om 'n skynende lig vir U te kan wees. Vader, dan wil ons laastens bid vir ons lede in Myanmar, soos hulle die internet gebruik om die evangelie te versprei in hierdie krisistyd. Soos die res van ons in baie ander lande wat ons nou die internet gebruik, wil ek vir U vra dat U ook saam met hulle mag wees, dat hulle die regte middele mag gebruik en dat die mense sal inskakel om hierdie boodskappe van die geregtigheid en liefde van Christus te kan kry. Mag hulle ook so die boodskap kry van die wederkoms van Christus en mag hulle lewens aan U gee. Vader, as gemeentelede en as medebroers en susters bid ons dat U saam met ons mag wees, dat ons lewens weer eens opnuut aan U sal gee en ons lewens sal inrig volgens die voorbeeld en die geregtigheid wat U daar vir ons gestel het. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen.